Ons lees die oordeenking vir die 4de Julie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die titel vanoggend is Hoekklip en ons teksvers kom uit Efesiërs 2 vers 20. Die belangrikste steen in die gebou, waarsonder die gebou sommer in mekaar sal val, is Jesus self. Langs die kerkgebou van die NG Gemeente in Prins Alfred se Hamlet lê 'n massiewe reghoekige gekapte klip op 'n voetstuk. Die klip is simbolies van Christus wat die hoeksteen van sy kerk is. Sonder hom kan die tempel nie gebou word nie en indien ons dit sonder sy teenwoordigheid probeer doen, sal dit in mekaar val. Ons probeer dinge dikwels uit eie krag aanpak. Ons vra nie altyd die Here se leiding in groot en selfs klein dingetjies nie. Alles begin by die hoeksteen, Jesus Christus. Hy is nie maar net ergens op die buiterand nie. Hy moet in ons lewenshuis ingebou wees. Hy staan sentraal. Sonder hom is ons huis net 'n betekenislose hoop bakstene. Nadat Dawid sy laaste opdragte oor die bou van die tempel aan die volk gegee het, doen hy 'n aangrypende dankgebed waarin hy bid dat die volk God altyd met opregte, vrygewige harte sal dien en onder meer sê: Alles kom tog van U af en ons gee aan U wat ons van U gekry het. 1 Kronieke 29 vers 14. Alles begin by God en alles keer terug na hom toe. Eers wanneer Christus ons hoeksteen is, word 2 Korintiërs 6 vers 16 se woorde waar. Ek sal onder hulle woon en rondbeweeg, en ek sal hulle God wees, en hulle sal my volk wees. Wanneer iemand by 'n gesin inwoon, is hy nie 'n blote toeskouer nie. Hy word 'n gespreksgenoot en word in die gesinsdinamiek opgeneem. Hy deel in hulle lief en leed. Heilige Gees, dankie dat U by my inwoon en nie 'n gas is wat môre weer vertrek nie. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.